Kom ons praat oor nuwe tegnologie, want een van die maniere hoe jy hierdie optimalisering kry tussen jou insette en dit wat jy uitset, is om jou insette, jou hulpbronne beter te benut, meer effektief te benut. En as 'n ou dink nuwe tegnologie, dink 'n ou altyd aan die trekkers en die blinkgoed op die trekkers en die skerms. Maar hoe pas 'n ou dit toe op veeboerdery? Gideon, en ek wil jou die een vra. Wat is die nuwe goed wat julle doen in veeboerdery om daar juist te optimaliseer, om beter te raak, om jou produksie daar nog beter te kry as wat dit 10 en 15 jaar terug was? Ja, Jaco, as 'n mens dink aan beesboerdery tegnologie, dan dink jy embryo's, jy dink KI, jy dink eartags, wat digitaal is en radar is. Ons doen KI, ons doen embryo's, maar op 'n baie klein skaal. Dis nie soos 'n trekker wat 'n presisieplanter trek maar dit is ook baie duur. So tegnologie moet jy aanvaar, maak nie saak in watter opsig nie, is duur. Tegnologie sien ek persoonlik as 'n manier om jou data en jou inligting te verwerk. Dis wat die trekker vir jou terugsien op die monitor wat bepaal, doen jy vinnige verstelling, en dis weer baie aanpasbaarheid. My tegnologie is, op die oomblik is dit rekenaarprogramme, of wat ek self geskryf het, of wat ek ingekoop het, wat vir my goeie inligting kan gee van my bees. Ek het die Laurie wat vir ons werk, skryf vir my op, watter beeste is by watter kamp en om wy daar uit te werk. Ons poog baie hard om kilogram produksie vleis per hektaar te meet. Dis alles goeders wat jou dryf om beter te doen en wat vir jou redelike terme van sekerheid kan gee om besluite te neem. So tegnologie by my is eintlik net enigiets wat vir jou kan help om 'n ingeligte besluit kan neem. Partykeer koop jy die ding, maar partykeer is dit maar pen op papier wat gaan sit en iemand moet gaan sit en dit verwerk. So dit kan ook 'n vorm van tegnologie wees, want jy gebruik die rekenaar, jy gebruik programme en dit kos jou nie altyd baie tyd nie, maar dit kos jou of baie geld nie, maar dit kos jou tyd om te gaan sit om te dink, hoe kan ek my boerdery meet? Waar kan ek verander? Hoe kan ek beter maak? So dis wat ons beesboere maar meeste van die tyd doen, rekordhouding. En jy kom dit agter in jou kudde, jy kry daai verbetering. Ja, nee, ons fokus baie sterk op vrugbaarheid. Ons kudde se gemiddelde TKP staan op so 402 dae oor alle ouderdomme. Ons target is om onder 400 te kry. Die droogte het ons beïnvloed, want 'n koeie se TKP is nie vir laas jaar se oes, is 'n nuwe oes as hierdie jaar se oes nie. Daar is koeie wat 16 jaar oud is wat met daai TKP gemiddeld bly loop. So jy het net na die droogte het ons kudde gemiddeld drasties geval, want jy het net jou topproduseerders gehou. Maar die droogte het ook maar 'n tol op jou verse gehad en op jou eerste kalfkoeie wat hom nou weer opgestoot het. En nou dat jy weer in die, kom ek sê, gelukkige situasie is van dat jy getalle het, nou kan jy weer jou platforms en jou barometers wat jy vir jouself gestel het, kan jy weer in aksie stel en weer met jou teikendoelwitte aangaan. Ek glo ook die droogte het jy dit net ook genoem, jou swakke genetika kon uitskuif. So in daai slegte toestand het jy, of omgewing wat al vir jou was, het dit eintlik vir jou geleentheid geskep om jou genetika te verbeter, nee? Ja, het my gedwing om goed te doen wat ek nie onder normale omstandighede gedwing was om te doen nie. Want jy moet kritiese besluite neem. Ja. Johnny, jou pa het gepraat van hy wou nie eintlik die tegnologie doen nie, en jy het gekom en jy het dit gedoen en jy het werklike opbrengsverbetering gesien. Wat het jy gedoen? Hoe het jy daar ingekom? Want ek dink 'n uitdaging vir baie van ons ouens is dis hierdie groot stap en jy moet al hierdie goed doen, maar wat het julle gemaak in julle boerdery om dit te akkommodeer? Ja, soos Gideon sê, tegnologie is duur. Dit is die kort en die lank al van. Maar deur alles wat ons oor die jare gedoen het, en dis 'n langtermynproses, ou moet maar vrede maak daarmee. Daar is 'n manier wat jy vastrap in 2 jaar se tyd die heel beste tegnologie aanskaf nie. So, ons het maar onder begin, en ek dink waar ons die grootste enkele verandering gesien het, is om kalk variërend te strooi. Dit is eintlik so eenvoudig, jy weet, 'n ou wil planters gaan karring en presisie eenhede en wat se goede alles doen, maar die grootste enkele verskil wat ons gesien het,
was om net variërend kalk te strooi. En weet van daar af, as jou opbrengste beter beginne, of as jy jou oeste beter beginne doen, dan kan mens addisionele kapitaal daarin investeer. So ons het maar onder begin by 'n eenvoudige ding en die grootste rendement was op dit gewees. Ja. Jaco, julle het 'n boerdery wat ek dink 'n ou kan beskou as redelik konservatief in die benadering, maar tog het julle ook al hierdie goed in julle boerdery ingebring. Wat se verskil het jy gesien maak dit en Johnny het nou gesê die kalk is vir hom die eerste punt waar jy begin en die belangrikste en die grootste verskil. Wat het jy ervaar? Hoe het jy tegnologie in jou boerdery begin gebruik? Jaco, ja, nee, dis maar baie dieselfde as wat Johnny sê. Ek dink ook aanvanklik het almal begin met die kalk en dit het 'n groot verskil by ons self ook gebring en onmakliker ook. Ek wil nou amper sê, as jy dit begin doen en jy sien die werkbaarheid van dit, om in 'n stelsel te kom om siklies jou grond te karteer en te kyk daarna, het ons, dit is maar waar ons ook maar begin het, en saam met dit kom dan maar varierende bemesting by, wat ons ook, wat ek sal sê 'n groot verskil gemaak het, toe ons het begin doen het, toe ek begin uitvra oor dit, en mense wat dit reeds gebruik het hulle vir my gesê, hulle kan nie vir my sê of dit werk of nie werk nie, want jy koop maar dieselfde hoeveelheid kunsmis aan, maar jy wen dit net beter toe. So vandag nog kan ek vir jou sê, ons oeste het eksponensieel gegroei van ons dit begin doen het in 2011 af is ons al met dit besig. Maar ek kan nog steeds nie vir jou spesifiek sê dit het gewerk nie, want daar het soveel goed saam met dit gegaan. Tegnologie dink ek het in die laaste 10 jaar in die saaiboerderykant 'n groot invloed gehad. En nie net op hoe ons dit doen en die variëteite en wat saadmaatskappye vir ons nou daar stel, wat ook maar die tegnologie in het, maak dit ook vir ons baie beter. So, daar's definitief 'n plek vir al hierdie tegnologie. Ek voel net ook, 'n ou moet gaan doen wat vir jou werk. Ek het byvoorbeeld by ons self, het ons nie dit te groot gaan doen nie, ons planters en goed probeer ons so eenvoudig as moontlik hou, om die plantproses effektief te laat loop, maar dit verskil van 'n ander ou weer, wat voel hy wil daar meer aandag gee, wil ek wil nie daar staan met 'n klein ietsie wat dalk fout gaan, met 'n satelliet wat nie werk nie. So ek probeer alles voor dit, met die meeste tegnologie doen wat ek kan, wanneer ek tyd het, maar wanneer dit druk gaan en ek dalk net 5 dae het om te plant, wil ek dit eenvoudig laat loop. So dis maar hoe ons die tegnologie gebruik. Ek dink die belangrike een is dat 'n ou nie inspring en alles op een slag probeer doen nie. Dit is 'n proses waarin jy groei. Kom ons kyk gou wat sê Chris en Jake daaroor. So one of the things that we've implemented on our farm, technology-wise, in the more recent history is weather stations. So, we've got a half dozen weather stations with soil moisture probes that run a meter deep into the soil. We've got them scattered throughout our farm. And so at any given time during the growing season, at least in that spot in each of those fields, I can tell you exactly what the water-driven yield potential is of that part of that field. So, and I can also tell you what the relative humidity is, the temperature, soil temperature, a whole bunch of other things. So what that allows me to do is make data-driven decisions at any given time. Are we going to add more fertility? Are we going to add a fungicide to this crop? What other crop enhancement products could we add to try and improve yield? We can make those decisions now based on actual data and then try to make probability guesses about what type of rainfall we're going to get going forward. So that's been a real change on our farm over the past several years. So we have been primarily a no-till operation since 1974. We did that because of our highly erodible soils, where we wanted to be able to say we're being able to preserve and we're not getting the ditches in our fields. Over the last 5 years, I've been really focusing on bionutritionals, more micronutrients. So when we're moving forward in the future, we're going to focus on bionutritionals, biofungicides. How can we use microbes or bacteria to help eliminate the amount of fungicides or insecticides we're having to use in the future? As well as we're also limiting, even with Pomeranmarith coming, mare's tail, and the increase in weed pressure,
we've actually been able to reduce the amount of herbicides that we're putting out by doing more timely herbicide applications and managing our weeds, where we know Roundup is a yield-limiting herbicide, so we're using less Roundup, less harmful products to our soil that are killing out our microbes, and we're seeing an increase in yield, let alone an increase in soil. The other thing we're using is a lot of technology. What do I mean by this? We are looking at drones. So we are going to start spraying a lot of our crops with drones here in 2023. We tried it here in 2022, where we're going over the top of our corn, over our beans with applications, a single application, more timely, and we're able to use drones. We are big with technology. We use a lot of ag leader technology today. Even the tractor behind me is equipped with ag leader in it, because of the fact we're finding that it's in a user-friendlier system where we like to use a lot of technology in doing everything we are from our planting rates. We know that we have to increase our plant populations in the bottoms or not on the hills, and we decrease our plant populations on the hills because our yield won't be there. So as we're looking forward and we're using more technology, we're looking at the drones, we're looking at also how can we reduce the amount of fertility that we're having to put out and still being able to achieve over 300 bushel corn and over 120 bushel beans, which is very hard. We're looking at new products, new technologies. We're also finding a lot of the technologies that don't work. So we do have a 200-acre research farm here. We also have a greenhouse where we do our own in-house testing for 3 years. And if it passes the greenhouse and in-field trials, then we'll move it out to our whole production facility. And then that's where we're trying it. But you have to go through that segment of our operation before we'll go on every acre. Baie interessant wat hy sê, nee, jy moet eers daai toets gaan doen en gaan kyk of dit regtig vir jou daai verskil maak en dan uitvat. En ek dink is 'n belangrike konsep wat ons ook moet verstaan. Jy moet tegnologie ook toets, nee, jy moet kyk werk dit regtig, jy moet krities daarna gaan kyk.